Voel jy rigtingloos in die lewe? Met hordes stemme wat om jou praat, vir jou sê wat om te doen. Ons het 'n GPS. Ons moet net inplak. God is ons rigtingwyser, ons GPS. Die vraag is, luister ons na die GPS en die aanduidings wat hy vir ons gee? Of luister ons na die mense in ons lewe wat probeer om ons in 'n rigting in te stuur, maar hulle weet self nie watter kant toe nie? Maak die Here die rigtingwyser in jou lewe. Maak hom jou GPS. Plak in by hom. Want as jy nie ingeplak is nie, gaan jy hom nie hoor nie. Gaan spandeer tyd in sy woord. Hoe skei jy die wêreld se stemme rondom jou uit? Gaan raak stil. Stel jou klank harder van jou GPS. Raak stil en luister na jou hemelse Vader. Hoor wat hy vir jou wil sê. Gaan uit en gaan soek rigting by die ware een wat vir jou rigting kan gee, Jesus Christus.